Is dit klaar? Baie ver. Hey, dat is toe. Toe maar dit raak het erg. Ek sê van vra, maar gaan seker 'n bietjie later raak. Maar ek sê van hoor. Dit van hom. Video. Go Luan, go! Dis nou my go, stoot! Druk! Mooi Luan! Geniet er niet aan. Hoor jy ek vir daai baie dankie sê. Wel dan. Ek wou ook al willen kontak mevrouw by jou tafel wat sê nee, jy gaan kom sê jy gaan nie. Ons ons het gebuk weer om 'n tafel te vat met jou bel albei my sê reg. Kom saam. Ja. Kyk van jy die tafel dan sal ek iets koop. Ja, presies. Maar presies ja, presies ja. Dis spandeer ek ons op. Ja, so lank en geniet dit. Nee, jy het nie dop doen. Dankie jy het ondersteun. Ek het gee lekker boost vir die seisoen met toe. Almal is 'n bietjie opgehaal, kinders saam met die ouers. Ja. Almal koop daar en so 'n bietjie die deel ja en alles. Presies ja. Nou kan ons mense van hier af net beter en groot. Ons voel dit maar net 'n bietjie beter.
Dat een muziek gevoel is. Ja. Nee, ek hierdie ding, ek ry net myself, ons het binne week sien. Hier gaan daar miskien 5 dit nog wat doen. Ja, dan zullen we zeker maar risiko voor. Nee, praktisch is dit van afloop. Die woestheid is eigenlijk ek dink dit is baie goed uitgewerk en maar die woes ouens was ook al impressive en hulle Dit is onmiddellik want hulle kan bou steeds alles uit sy eie musiek, sy eie klank en storie. Nee, ek gaan maar voordat hulle dan nog doen. Dit is so baie ouens goeie insien en goeie wat hulle gee net die ritme vir julle aan. Jy weet ook self ja, so dit is baie ouens wat jy kan op 'n klein skool wat kan doen, maar as jy nie ja. Gedruk het. Jy weet nou, wil mense nie te kwalijk neem maar die is op die lyn. Hulle sukkel heeltyd om te kyk. Ja, nee, dit uitgewerk. Die box is gelees dat ons die bal die bal hier met so is so say yes man. Ja, hy het nou al die hy het hom nou aan. O, daar is hy met die skerm dit is op die sien. Ja, sy het maar nog stil maar. Sy is 'n bietjie nog stil. Dit is wat goeie kyk. Maar ja, hy spotter net so begin. Ja, dis nog so, kom ons kyk maar dan nog verby. Terwyl hulle nou dan word jy oor. Okay, maar sterkte vir julle ook.